Alle grappies op 'n stokkie. Julle wat nou my vorige video gekyk het, alle grappies op 'n stokkie. Dis nou op 'n ernstige noot, okay? Ek wil net vir julle sê, ek bly in Australië, right? Like you all know, I live in Australia. Die lewe het verskriklik, verskriklik duur geraak, mense. Na COVID het ons nog nooit gerecover nie, right? En met die oorlog en die petrolpryse het alles verdubbel. So ek het 'n culture shock gehad. Ek was in die winkels Vrydag en ek het 'n video gemaak. Ek het vir julle die pryse nog gewys, maar ek het nie gepraat nie, want julle weet as die mense dink ek is mal in Australië, want ek loop maar so met die foon, ek praat in die foon en bla bla bla, en dan kyk hulle vir my baie snaaks aan. Toe het ek gedink ek gaan 'n video later maak. Mense, I cannot believe the prices. Ek weet nie hoe mense leef in die wêreld. Like, seriously guys, if you haven't feel it yet, né? If you haven't feel it yet, ek het, by the way, kyk, ek het die gekoop nou, ek moet dit nog uittoets. Maar ek kry nou warm. So as jy dit nie voel nie, wil ek net vir julle sê, ek voel dit. I feel it, né? Die pryse, net 'n voorbeeld, die hare olie wat ek gewoonlik koop is verskriklik duur. Hy was altyd $15 en dan halfprys was dit 7.50 mos. Nou dan het ek altyd vir my twee gekoop en nou het vir my so 3 maande. My vader, daai ding is nou $15 and that's 50% down. So alles het verdubbeld. Nou wil ek net vir die ander ding weer byvoeg. Mense in Suid-Afrika, mense in ander lande, nie net Suid-Afrika, het nog nooit opgehou om te dink dat ons wat in Australië bly, ek weet nie hoekom kry ek nou so warm nie, dat ons nie ryk is nie. Mense, ons is broodwinners. Ons is broodwinners. We earn our life. We earn money, we earn dollars and we pay in dollars. So ek het mos nou al die video van wat is haar naam? Ek sal haar nou tag. Kan ek nou nie haar naam dink nie. Sy het mos teruggetrek Suid-Afrika toe. Ek het al haar video so oor en oor geshare because she was actually the first one on TikTok that came out and told the truth. Like, vertel vir die mense bietjie, gaan doen navorsing, mense, en show a little bit of wys ons 'n bietjie julle is lief vir ons, né, wat oor see bly. Wys liefde vir ons. Moenie net vir ons laat voel dat ons is net daar vir een rede en dit is vir geld of om te vra nie, né? Nommer 1. My huurgeld, ek wens ek is al so kwaai om die TikTok te maak soos ander mense wat ek nou sommer in my vinger kan wys en wys ek daar. So nommer 1.